Goeiemôre, vriende, so hier op Saterdag 4 April 2026. Ek hoop julle het 'n lekker naweek. 'n Wonderlike dag gister vir ons almal gewees as kinders van die Here wat Goeie Vrydag gevier het. Ons sien uit na môre toe wat die Opstanding Sondag is. So dit is 'n wonderlike naweek vir ons almal. Kom ons raak net so vir 'n wyle stil voor ons Vader. Here God, ons wil vanoggend vir U kom sê ons glo in U as ons God en ons Vader, die skepper van die hemel en die aarde. Ons glo in Jesus Christus, die eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterwe het, begrawe is, ter helle neergedaal het en na 3 dae weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, van waar hy sal kom om te oordeel die wat lewe en die wat reeds gesterf het. Vader, ons glo in die Heilige Gees. Ons glo in 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, soos ons dit sê, gelowiges. Ons glo in die vergifnis van sondes. Ons glo in die opstanding en die dood. Ons glo in die ewige lewe, Vader. En dankie dat U dit alles vir ons moontlik gemaak het deur Jesus Christus, wat aarde toe gekom het om in ons plek te sterwe. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ek wil hê ons moet net sommer so baie rustig raak vandag. Vandag sit 'n stil Saterdag eintlik, nê, nee, en ek wil vir julle so 'n bietjie deurvat. Ek wonder of dit al by julle opgekom het, waardeur moes die disippels gegaan het? Waardeur moes Jesus se ma Maria gegaan het? Jy weet nie veel van sy pa Josef nie, maar wat sy vriende daai tyd, nê, nee, waardeur het hulle gegaan? Kyk, ons het die voorreg en die voordeel om te weet die opstanding was daar, maar daai tyd toe hulle die Jesus gekruisig is op die Vrydag, Goeie Vrydag. Hulle het nie geweet Jesus gaan opstaan nie. Jesus het dit in soveel woorde probeer sê, maar dit is mos nou iets heeltemal buitekant hulle verwysingsraamwerk. So vir hulle, vir alle praktiese doeleindes was hierdie rabbi dood. Is uit is verby. En vir dit kan julle een oomblik indink. Onthou nou, hulle was 3 jaar dag en nag saam met Jesus gewees. Daai verlies, hier op hierdie stil Saterdag, daai Saterdagoggend toe hulle moes opstaan. Wat moes hulle nie ervaar het nie? 'n Leegheid, 'n leegheid, 'n absolute diep, diep, diep hartseer. En ek en jy kan ons nie vandag dit indink nie, vriende. Ons kan ons wel dit 'n bietjie indink as ons iemand baie naby aan ons verloor het, wat ons diep seer gemaak het, né? Hier binnekant, want partykeer gaan mense dood en jy het nie daai belewing nie. Maar dan is daar sekere mense wat jy diep, diep, diep belewing het. Hulle moes daai diep belewing gehad het. So hierdie Saterdag, vriende, vir hulle na Goeie Vrydag moes 'n verskriklike belewenis gewees het. Belewenis van totale verlatenheid, 'n totale platgeslaanheid. Totale, maar dit kan nie waar wees nie. Ek wil hê julle moet 'n bietjie iets van daai atmosfeer vasvang van hierdie stil Saterdag voor môre, die Opstanding Sondag. Kan jy jou vir 'n wyle indink daai diep, diep seer en hy diep, diep, diep verlies wat Jesus se naby vriende, sy disippels en sy familie moes ervaar het, en die manier hoe hy dood gegaan het ook, is 'n traumatiese dood wat het deur hulle harte gegaan. Dat ons nie maklik net deur hierdie Saterdag sal gaan. Liewe vriende, en oorgaan na die Opstanding Sondag, maar vir 'n bietjie stil staan. Dit is die een kant by die disippels. Die tweede kant is by Jesus. En in ons geloofsbelijdenis sê het hy ter helle neergedaal vir God om dood te gaan. 'n Stuk van God om dood te gaan, want jy praat van die drie eenheid, God die Vader, Seun en Gees, en ons is mos nou koppe is te plat. Drie persone en tog een persoon, nou, ons koppe is te plat daarvoor. Is vir God om ter helle neer te daal. Wat moes daar gebeur het? Ons kan ons nie indink nie. Wat moes in die drie eenheid gebeur het? Jesus Christus, God self, dood. Wat het hierdie dag in die Vader se hart aangegaan? Ons moet vir julle 'n minuut of twee gee, waar julle net 'n bietjie daar kan nadink. Here God, so min dink ons eintlik oor hierdie Saterdag. Wat het deur u moeder se hart gegaan? Het die pa se hart gegaan? Broer se hart gegaan? Vriende, disippels, familie. Wat het deur die Vader hart gegaan? Here, dankie vir die groot offer wat U vir elkeen van ons gebring het. Onverklaarbaar, onverstaanbaar, onbegryplik. Is te groot vir ons verstand. Here, dankie vir U liefde. Amen.